Ons is terug vir seisoen 2 van Nisboere met 'n paar opwindende nuwe verwikkelinge. Simonia skop af met 'n storie oor brandrissies in die noorde van Pretoria. Ek word geïnspireer deur Lungi wat haarself van huishulp na framboseboer omskep het. En Chris leer van Feedgrow, 'n garsproduk wat besig is om voerkrale reg oor die land te verander. Moenie Nisboere misloop nie. Maandagaande 8:00 op Via.